Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. Gemeente, ons ontvang die groetseën van die Here soos hy deur sy woord, deur die apostel Johannes gespreek het. Gemeente, genade, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van God die Vader en van die Here Jesus Christus, die Seun van die Vader, in waarheid en liefde. Amen. Ek hou aan die voor Psalm 100 vers 1 en vers 4. Juig al wat leef, juig voor die Heer. Dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Want goedertieren is die Heer. Sy goedheid eindig nimmer meer. Sy trou en waarheid hou al krag tot in die laaste nageslag. Ons gaan nou ons geloof bely. Want soos ons deur die woord van die Here leer, moet ons kom tot die eenheid van die geloof. En daarom bely ons as volg. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore, hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Hierop reageer ons met Psalm 40 vers 3 en 4 wat ek aan u voorhou. Grootmagtig was u daad, hoe meld my mond u wonders so oneindig ryk. Wie is op aard aan u gelyk? Wie kan o Heer u grootheid ooit deurgrond? Die gawe of offerande bring deur mensehande, was ooit u wil of eis? U het my oor deurboor dat ek u woord kan hoor, as hoogste dank bewys. Vers 4, net om u wil te doen is, soos in u boek, die wonderskrif wat nooit vergaan, dit klaar van my geteken staan. Dit wil ek, Heer, van ganser harte soek. Ek bied u hart en hande, in willige offerhande, al wat ek is en het, diep in my ingewand, waar liefde en ywer brand, draag ek u heilige wet. Ons gaan nou luister na die wet van die Here, soos ons dit opgeteken vind in Eksodus hoofstuk 20. Die wet van die Here is vir ons daar sodat ons kan weet dat ons sondaars is. Paulus sê vir ons, in die wet het ons die kennis van die sonde. Die sonde is ons tigmeester dan, of die wet wat ons sonde uitwys, is dan die tigmeester na Christus. Want met die kennis van ons sonde, het ons hierdie skuldige gewete waarvan ons ontslaaf wil raak. En God gee vir ons die evangelie, sodat ons deur die evangelie, deur Christus se versoening, sy kruisdood en sy opstanding, dat ons daardeur die vergifnis van ons sonde kan ontvang, en dat ons in ons gewete gereinig word, sodat die sonde wat ons aankla, dat dit uitgeklaar kan word, dat dit in Christus vir ons gestraf is,
en dat hy die versoening vir ons bewerk het. Deur hierdie heerlike boodskap van die evangelie, ontvang ons die wedergeboorte deur die Heilige Gees. En omdat die Heilige Gees in ons een nieuwe hart en een nieuwe gees in ons binnenste gee, een hart waarop die gebooie van God geskrywe is, wil ons nou die gebooie van die Here gehoorsaam, nie omdat daar saligheid te vind is in die wet nie, nie omdat ons deur ons eie meriete en deur goed te doen ons saligheid kan bewerk nie, nie glad nie. Dit is nie op grond van wat ons gedoen het nie, maar van wat Christus vir ons gedoen het, waarop ons saligheid berus. Maar hoe bewys ons ons dank teenoor die Here dat die Vader sy Seun gestuur het deur die krag van sy Gees om ons versoening te bewerk? Hoe, op watter wyse gee ons dank aan die Here? Hoe bewys ons ons dankbaarheid teenoor die Here vir wat hy deur sy Seun vir ons gedoen het? En dit is om te wandel volgens sy gebooie. Jesus het gesê, as julle my liefhet, onderhou my gebooie. So kom ons luister dan na die reël van ons dankbaarheidslewe. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eeg breek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. In hierdie poging om aan die Here ons dank te bewys, struikel ons dikwels en gehoorsaam ons nie altyd die gebooie van die Here soos ons veronderstel is om dit te doen nie. Daarom moet ons as kinders van die Here voortdurend ons sonde teenoor die Here bely. Dis nie net die wat uit die heidendom hulle tot God bekeer, wat belaai is met sonde, wat hulle sonde moet bely en vergifnis van hulle sonde ontvang nie. Die apostel Paulus sê dat Jesus Christus het in die wêreld gekom om sondaars te red, waarvan sê hy, ek die vernaamste is. So daarom, die reiniging van ons sondes is nie net vir die heidene daar buite nie, maar ook vir ons as gelowiges. As ons gesondig het, sê Johannes, ons te voorspraak by die Vader. En die voorspraak by die Vader tree vir ons in, namelijk Jesus Christus. En as ons ons sonde bely, hy getrou en regverdig is om die sonde te vergewe en te reinig van alle ongeregtigheid. En ons gaan ons sonde bely deur Psalm 143 vers 6 en 9. Verhoor my Heer, wil nie meer wag nie, en laat my gees tog nie versmag nie. Verberg u aanskyn nie vir my, dat ek soos die nie word geag nie, wat in die kuil het afgegly. Vers 9, laat hier u guns my nooit begewe, skenk om u selfs wil my die lewe, en laat my siel wees verblyd, van sy benoudheid wees onthewe, ek pleit op u,
geregtigheid. Kind van God, as ons met 'n berouvolle en oprechte hart ons sonde teenoor die Here bely, want ons moet besef dat het alleen God is wat in ons harte 'n berouvolle en oprechte hart kan wek. En as ons sonde teenoor hom bely, wees verseker, jou sonde is jou vergewe. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, ons dank U dat ons met die wete na U toe kan kom, dat ons sondes van ons vergewe is. Ons wat van nature nooit tot U troon sou kon nader en aanvaar word op grond van ons eie werke van geregtigheid nie, ons wat nooit goed genoeg sou wees om voor U troon te verskyn en aanvaarbaar vir U te wees nie, is deur U Seun Jesus Christus van ons sonde gereinig. Hy wat in ons plek gesterf het en die straf gedra het vir ons ongeregtigheid, Hy wat ter wille van ons geregtigheid opgewek is uit die dood en wat opgevaar het na die hemel en na die regterhand van die Vader gaan sit het, Hy is die een deur wie ons die toegang het tot die Vader en wat ons met groot vrymoedigheid tot die troon van genade kan nader. Ons weet ook, Here, tereg nie wat om te bid nie, maar die Heilige Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge, want U ken die wil van die Vader. Want soos daar niemand is wat weet wat in die mens is nie, behalwe die gees van die mens wat in hom is, is daar ook niemand wat weet wat in God is, behalwe die gees van God wat in hom is nie. En U het U gees aan ons gegee, die gees tot aanneming, deur wie ons roep, Abba Vader. Ons dankie dat ons tot die gebed tot U kan kom, en dat U as ons hemelse Vader ons beskou as U kinders. U het ons aangeneem as U kinders. Ons is kinders van God deur die gees van die aanneming. En U, Here, het hierdie dinge beskik en bepaal lank voordat die wêreld was. Ons dankie dat U U voorneme gehad het en die voorneme tot uitvoer gebring het. En ook dat U deur middel van U woord en deur middel van U gees gewerk het. En dankie dat U gewerk het deur verskillende predikers, ons ouers, wat ons U woord en U weë geleer het. En so, Here, het U dan ook nie net beskik en bepaal nie, maar ook diegene beskik en bepaal wat 'n invloed oor ons lewens sou hê. Daarom bid ons dat ons ook op 'n voor God waardige wyse sal wandel, sodat U ons ook kan gebruik as middele waardeur U U uitverkorenes bereik. Versterk ons en skenk aan ons wysheid, gee asseblief vir ons groot vrymoedigheid, dat ons nie bevrees sal wees om die evangelie oor te dra nie, dat dit vir ons die skoene aan ons voete sal wees, die bereidheid van die evangelie van vrede. Ons bid, Hemelse Vader, dat ons dan hierdie goeie nuus sal oordra. Daarom bid ons vir ons familie, ons vriende, die mense met wie ons skouers skuur, die kollegas by die werk, die bure wat langs ons bly, ons vriende, ons kom dra hulle almal aan U op en bid dat U met hulle sal werk en deur U gees ook die evangelie verstaanbaar aan hulle sal maak. Baie dankie dat ons hierdie dinge vir U kan vra, ook kan bid dat U met ons sal wees wat die tydelike en die ewige dinge aanbetref. Bekragtig ons om volgens U wil te doen, net soos wat die engele in die hemel gereed staan om gehoorsaam te wees aan U opdragte, dat ons nie traag sal wees nie, dat ons dit met 'n vlytige en 'n ywerige hand sal doen. Ons bid dat U ons ook sal bewaar van die bose. Bekragtig ons teen die duiwel, die wêreld en die vlees. Bewaar ons van versoekings, dat ons nie in die versoeking gelei sal word nie, maar verlos sal word van die bose. Hierdie dinge kom vra ons vir U, omdat aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. U is die een wat hierdie dinge vir ons kan doen, voorwaar ons kan sonder U niks doen nie. Ons afhanklikheid is van U, ons verlossing is van U, ons krag is van U, ons wysheid bid ons van U af, ons deursettingsvermoë, ons goeie dade, al hierdie dinge bid ons van U en vertrou U, want ons hele lewe is 'n lewe van vertroue op U, van geloof, waarvan U self die gewer van die geloof as 'n gawe aan ons is. Daarom dank ons U en eer ons U. Ons bid dan dat U ons oë sal open vir die wonders uit U woord, dat ons U daarvoor kan dank en loof en prys
want U is waardig om aanbid te word. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Ons vind ons gedeelte waaruit ons gaan lees, ons skriflesing uit Rigters hoofstuk 10. Ons lees daar vanaf vers 1 tot en met vers 16. En na Abimelech het Tola, die seun van Poa, die seun van Dodo, een man uit Issaskar opgetree om Israël te verlos, en hij het gewoon in Samir op die gebergte van Ephraim. En hij het Israël 23 jaar lang gerig, en hij het gesterwe en is in Samir begraven. En na hom het Jair die Gileadiet opgetree, en hij het Israël 22 jaar lang gerig, en hij het 30 seuns gehad wat op 30 jong esels gery en 30 stede gehad het. Die wordt tot vandaag toe die Jairusdorpe genoemd, wat in die land Gilead lee. En Jair het gesterwe en is in Kamon begraven. En die kinders van Israël het weer gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. En hulle het die Baals en Astartes gedien, en die gode van Aram, en die gode van Sidon, en die gode van Moab, en die gode van die kinders van Ammon, en die gode van die Filistijnen, en hulle die Here verlaat, en hom nie gedien nie. Daarom het die toren van die Here ontvlam teen Israël, en hy het hulle verkoop in die hand van die Filistijnen, en in die hand van die kinders van Ammon, en hulle het die kinders van Israël verpletter en verdruk. En daar die jaar, 18 jaar lang, al die kinders van Israël wat oor kan die Jordaan gewoon het in die land van die Amorite, wat in Gilead was. Daarby het die kinders van Ammon die Jordaan oorgetrek om ook teen Juda en Benjamin en die huis van Ephraim te veg, zodat Israël dit baie benauwd gehad het. Toe roep die kinders van Israël die Here aan en sê, ons het teen u gesondig, want ons het onze God verlaat en die Baals gedien. Maar die Here het aan die kinders van Israël gesê, ek het ek julle nie van die Egiptenaars en van die Amorite, van die kinders van Ammon, en van die Filistijnen, en toe die Sidoniërs en die Amalekiete, en die Maoniete, jylle verdruk en jylle my aangeroep het, jylle uit hulle hand verlos nie, maar jylle het my verlaat, en ander gode gedien, daarom sal ek jylle nie meer verlos nie. Gaan heen, en roep die gode aan wat jylle verkies het, laat die jylle verlos in die tijd van jylle benauwdheid. En toe sê die kinders van Israël aan die Here, ons het gesondig, maak met ons net soos dit goed is in u oë. Verlos ons toch net vandag. En hulle het die vreemde gode uit hulle midde verwyder en die Here gedien. Toe het hy ongeduldig geword oor die moeite van Israël. Ons tekst vind ons in vers 13 tot en met vers 16. Maar jylle het my verlaat en ander gode gedien, daarom sal ek jylle nie meer verlos nie. Gaan heen en roep die gode aan wat jylle verkies het. Laat die jylle verlos in die tyd van jylle benauwdheid. So sê die kinders van Israël aan die Here, ons het gesondig. Maak met ons net soos dit goed is in u oë. Verlos ons toch net vandag. En hulle het die vreemde gode onder hulle uit hulle midde verwyder, en die Here gedien toe het hy ongeduldig geword oor die moeite van Israël. En die thema van ons boodskap is, God waarsku sy volk oor hulle sonde. Volk van God, bekeer jou. God waarsku sy volk oor hulle sonde. Volk van God, wees gewaarsku, bekeer jou. Het jy al in jou lewe iemand ontmoet wat jou skade aangedoen het?
maar nie verskoning gevra het vir wat hulle gedoen het nie. Maar jou inteendeel behandel het asof jy die een was wat hulle veronreg het. Miskien is dit iemand wat jou kar gestamp het, waar hulle gefouteer het, maar in plaas daarvan om verskoning te vra, jammer te sê, omdat hulle skuldig is, en dit duidelik is dat hulle skuldig is, omgedraai het en jou beskuldig het. Of het jy dit al gekry dat iemand oor hulle eie voete geval het en jy nie aan hulle geraak het nie, jy het hulle nie gestamp nie, maar hulle het jou beskuldig, dat het jou skuld was. Israel het 'n donker tyd in hulle geskiedenis beleef. En hulle het voortdurend die naam van die Here aangeroep. En die Here was net goed vir hulle gewees. God was getrou aan sy belofte. God was trou aan sy verbond. God was trou aan sy geloftes aan Israel. En hy het hulle net goed behandel. Maar Israel het voortdurend teen die Here gesondig. En dit al duideliker geword het in die gedeelte wat ons lees, wat ons nou gelees het, dat berou ontbreek het. Dat hulle nie teenoor die Here berou gehad het oor hulle sonde nie. En ons gaan kyk vandag na hierdie boodskap en sien wat die invloed daarvan is as die gelowiges dan nie berou het teenoor die Here nie. As ons begin familiaar raak met God, gewoond is dat hy tog sy genade vir ons sal gee. Hy sal ons verlos soos gister en soos eergister. Ons is maar so gewoond. God is mos 'n genadige en 'n barmhartige God. En die Seun van God, ons noem hom Liewe Jesus. Want hy is so vol liefde en so vol deernis en so barmhartig. Het ons nie God se barmhartigheid en genade as vanselfsprekend begin beskou nie? Leef ons nie in 'n soortgelyke tyd waar daar 'n geweldige gebrek aan berou is nie? Dis nie God se skuld vir die toestand waarin ons bevind nie. Maar tog in 'n sekere sin behandel ons en is ons houding teenoor God asof dit sy skuld is. 'n Gebrek aan bekering en berou by die geloofsgemeenskap, by die kerk, by die gemeentes, by die lidmate. Ons almal staan teenoor die Here skuldig. En in plaas daarvan dat ons soos Nehemia van ouds sê, ook ek en my huisgesin het teen die Here gesondig, ook ek en my familie het teenoor die Here gesondig. Nie net hy en sy belydenis nie, maar ook ander gelowiges wat bely het en bekeer het, vind ons 'n geweldige gebrek aan berou en bekering. Ja, ons wil hê die Here moet ons uithelp. Ja, ons roep die Here aan. En daarom gaan ons na hierdie boodskap kyk met die tema: God waarsku sy volk oor hulle sonde. Volk van God, wees gewaarsku, bekeer jou. So ons kyk na hierdie gedeelte en ons sien dat die vertalers of die persone wat die indelings gedoen het in die Bybel, het besluit om hierdie gedeelte apart te behandel, om dit 'n aparte hoofstuk te maak, hierdie hoofstuk 10. Hier vind ons wel dat hier genoem word van Tola en Jair, maar die gedeelte daarna hoort eintlik streng gesproke by die volgende hoofstuk, waarvan dit dan 'n baie lywige hoofstuk sou wees, hoofstuk 11.
Maar denk ik ook, dis gepas dat hier die gedeelte wat vooraf die narratief gaan om bij die volgende gedeelte, om dit apart te behandelen, omdat ons nou op een baie kritische tijd in Israëlse geschiedenis gekomen het, en iets zien gebeur wat ons nie in die vorige hoofstukke gezien het nie. En dat daar van Godse kant af een weiering was om sy volk se roep na hom en pleidooi om daarna te luister. So kom ons kyk dan nou eers kortweg net na Tola en Jair, daar die gedeeltes wat vir ons baie min sê, maar dit sê vir ons genoeg. En na Abimelech het Tola die seun van Pua, die seun van Dodo, een man uit Issaskar opgetree om Israël te verlos, en hy het gewoon in Samir op die gebergte van Efraim, en hy het Israël 23 jaar lang gerig, en hy het gesterwe en is in Samir begrawe. En hier is bitter min wat hier gesê word oor die persone. Ons weet nie spesifiek wat het Israël gedoen om weer in benauwdheid gebring te word nie. Ons sien nie in hierdie gedeelte dat Israël berou het, die Here aanroep en hulle bekeer nie. Dit sê nie dat dit nie gebeur het nie, maar dis nie opgeteken nie. En so wat ons van Tola en van Jair verneem is vir ons vreemd en sukkel ons om dit in enige konteks te plaas. So al wat ons weet is, ons lees in hierdie gedeelte is geen berou oor sonde, geen bekering, maar dat God wel een rigter gestuur het en opgewek het om hulle te verlos. Hy het wel vir hulle een verlosser gestuur. Klein verlosser, verlosser met een klein vee, en nie een hoofletter vee soos ons het met betrekking tot Christus, want hierdie is alles eenwysings na die tydelike verlossings, as skadiebeelde van die ewige verlossing wat God deur sy seun gegee het. En so God het wel vir sy volk 'n tydelike verlosser gegee, wel oorwinning gegee en wel vir hulle tyd gegee van vrede. Want ons lees dat Tola Israël 23 jaar lank gerig het. En dan Jair, die Gileadiet, hy het opgetree en het Israël 22 jaar lang gerig. En hy het 30 seuns gehad wat op 30 jong esels gery en 30 stede gehad het. Die word tot vandag toe die Jairusdorpe genoem wat in die land Gilead lê. En Jair het gesterwe en is in Kamon begrawe. En so, hier kry ons weer bietjie meer inligting oor Jair persoonlik, dat hy 30 seuns gehad het. En hier sien ons vergelyk iets wat met wat ons in Gideon sien, dat hy 70 seuns gehad het, hier Jair het 30 seuns gehad, en dan elkeen van hierdie 30 seuns was daar 30 dorpe vir hierdie 30 seuns gegee, wat dan die Jairus dorpe genoem is, en wat ons in die Nuwe Testament lees van 'n man met die naam van Jairus, wat waarskynlik sy naam kry uit die plek waar hy kom, baie mense is genoem na die naam van die plek waar hulle gekom het, soos byvoorbeeld Judas Iskariot, Is wat beteken man, en Keriot is 'n dorp, Judas die man van Keriot, kan wees dat Jairus verwys dat hy oorspronkelijk van hierdie streek van die Jairusdorpe gekom het. Maar ons sien ook hier dat daar 'n verlosser opgetree het, dat daar 'n rigter opgewek is, dat hy aan hulle hierdie tydelike verlossing gegee het en dat hy 22 jaar oor Israël gerig het. En
dat hy gesterf het en in Kamon begrawe is. Maar ons lees van geen berou, geen bekering, geen roepen naar die Here, maar wel een rigter, een verlosser, een oorwinning en wel een tijd van vrede. En nou die, wat ons hier zien, berei ons voor op wat ons nou volgende lees. En daarom neem ons aan dat Israël het gewoond geraak om die Here aan te roep in hulle tijd van benauwdheid. Maar dit is voor ons duidelijk, en soos die gedeelte verder aangaan, dat Israël een gebrek aan berouw, een gebrek aan bekering en een gebrek aan dankbaarheid toon. Ons lees in hierdie hoofstuk vers 6 en die kinders van Israël het weer gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here. En hulle het die Baals en die Astartes gedien en die gode van Aram en die gode van Sidon en die gode van Moab en die gode van die kinders van Ammon en die gode van die Filistyne. En hulle het die Here verlaat en om nie gedien nie. En waar ons die vorige kere gekyk het en gesien het, dat Israël vir 'n tyd lang van 40 jaar vrede gehad het, vir 'n tyd lang van 80 jaar vrede gehad het, sien ons die kort tydperke van in die 20 jaar wat hulle vrede gehad het en dan weer op hulle ou weë teruggekeer het. En so Israël het nie die gunstige tyd van vrede wat die Here gegee het gebruik om die Here te dien nie. Maar hulle het hulle vryheid gebruik om in goddeloosheid te lewe. Hulle het afgodstempels vir die afgode begin bou. Hulle het tempels vir Baal gebou, vir Astartes, vir die tempels van die gode van Aram, die gode van Sidon, die gode van Moab, die gode van Ammon en die gode van die Filistyne, en hulle het hulle aanbid. En so hier sien ons ook dat vroeger het hulle die Baals aanbid of hierdie of daardie god aanbid, maar nou sien ons eintlik die afgoderij raak van so aard, dat het net al meer en al meer en al meer afgode word, dat hulle amper met hulle bekering of hulle berou, amper met hulle een hand vasthou nog aan die afgode en met hulle ander hand wil vasthou aan die Here, en het duidelijk nou vir die Here tyd geword het om sy volk te speen van hierdie ongeregtigheid wat hulle so makkelijk aankleef, en om hulle af te sny van die afgode. En so het hulle dan ook, wanneer hulle God dien, maar met die, in die ander kant, die afgode, is hulle besig om die Here te terg en die Here kwaad te maak. En dit is die Here wat die bron is. God is die skepper en God het hulle geskape om hom te dien en om dankbaar te wees, soos hy ook vir ons geskape het, om vir hom te leef en dankbaar te wees vir wat hy vir ons doen. Maar ons sien dat Israël een gebrek aan berou en een gebrek aan bekering het, en dat hulle hulle lewens vir hulle self en hulle eie genot geleef het en op hulle self vertrou het en op hulle afgode vertrou het, en dat hulle nie meer berou gehad het oor wat hulle gedoen het nie, en gedink, ach, ons het soveel bewyse van Godse genade, hy sal volgende keer ingryp, hy sal ons volgende keer help. En toe wek die Here van alle kante vyande teen hulle op, omdat hulle dan besig is om omtrent al die afgode van die beloofde land, die land Kanaan, wat die Kanaaniete en die Ferisiete en Hetiete, om al hierdie verskillende nasies onder die Kanaaniete se gode te dien, het die Here van alle kante af begin om sy volk
te verdruk. Nie net is dit nou aan die suidgrens van Israel of aan die oostelike grens van Israel naby die Jordaan of aan die noordelike gedeelte nie. Maar hier nou sien ons van alle kante af word hulle verdruk en die benoudheid is baie groot. Daarom het die toorn van die Here ontvlam vers 7 teen Israel en hy het hulle verkoop in die hand van die Filistyne en in die hand van die kinders van Ammon en hulle het die kinders van Israel verpletter en verdruk in daardie jaar 18 jaar lank en al die kinders van Israel wat oor kan die Jordaan gewoon het in die land van die Amoriete wat in Gilead was. Daarby het die kinders van Ammon die Jordaan oorgetrek om ook teen Juda en Benjamin en die huis van Efraim te veg, sodat Israel dit baie benoud gehad het. Baie benoud gehad het. En so toe gaan hulle voort na die volgende stap. En die volgende stap is dat Godse volk het in hulle benoudheid die Here aangeroep. Vers 10, toe roep die kinders van Israel die Here aan. Ons het teen u gesondig, want ons het onze God verlaat en die Baals gedien. Ons het gesondig, ons het u verlaat en hulle erken hulle sonde teenoor die Here en hulle bely dat hulle God verlaat het en hulle bely dat hulle die afgode gedien het. So dis wonderlik. So die Here gaan ons nou ingryp. Hy gaan hulle nou verlos. Want dit is hoe hulle dit beleef het. Dit is wat hulle geskiedenis sê. Oor en oor en oor en oor het God ingegryp wanneer sy volk tot hom geroep het. Maar hier is nou 'n skokkende gevolgtrekking wat Israel nou maak. 'N besef, God sê tot hiertoe en nie verder. Nee, ek gaan julle nie help nie. Vers 11 tot en met vers 14. Maar die Here het aan die kinders van Israel gesê, het ek julle nie van die Egiptenaars en van die Amoriete, van die kinders van Ammon en van die Filistyne en toe die Sidoniërs en Amalekiete en Maoniete julle verdruk en julle my aangeroep het julle uit hulle hand verlos nie, maar julle het my verlaat en ander gode gedien. Daarom sal ek julle nie meer verlos nie. Gaan heen en roep die gode aan wat julle verkies het, laat die julle verlos in die tyd van julle benoudheid. Die Here sê vir sy volk, ek het julle verlos en ek het julle verlos en ek het julle verlos, maar julle keer elke keer terug na die afgode toe. Elke keer dien julle die afgode. Die afgode kan nie help nie, die afgode kan nie red nie. En die rede waarom hulle dan na die Here terugkeer is omdat hulle weet hulle afgode kan hulle nie help nie. Hulle weet dit is nie die moeite werd om na daardie gode toe te gaan nie, want hulle is besig met 'n bedrogspel. Dit is nie ware gode nie. Hulle bestaan nie. Dis beeld en klip wat hulle maak as gevolg van die feit dat hulle gode uitdink van hulle eie gedagtes en hulle weet dit. En hulle weet dat hierdie gode nie kan help nie. En hulle weet dat God die ware God is. En nou roep hulle die Here aan om hulle net te verlos van hulle verdrukkers, sodat hulle weer in rustigheid kan voortgaan en in hierdie selfde siklus verval om maar weer die afgode te dien. En die Here sê, nee, tot hiertoe en nie verder nie. Ek gaan julle nie verlos nie. Nou gaan julle, gaan terug, en gaan dien julle gode en vra vir hulle om julle te help. Vreeslik om te dink, want niemand het verwag dat wanneer hulle na hom toe kom en selfs sê hulle met hulle mond, ons het gesondig teen u. Jy sien, maar praat is maklik.
Zelfs Farao het op een stadium gesê vir Moses, toe die een plaag naar die ander omtref, ek het gesondig teen die Here. Maar ons weet, Farao's hart was verhard, hy het nie berou gehad oor sy sonde nie. Saul het gesê dat hy berou het, maar ons weet dat hy het nie berou gehad nie. En ons weet dat Judas, nadat hy Jesus verraai het, gesê het, dat ek het 'n onskuldige man, het ek verraai, en die geld in die tempel gegooi, maar gegaan om homself te gaan ophang. Almal van hulle het gesê, hulle het berou, maar nie een het ware berou getoon nie, want die woord van die Here sê vir ons, hoe lyk 'n bekering waarin ware berou geopenbaar word. 'n Bekering waarin ware berou geopenbaar word, is 'n bekering wat vrug dra, waarvan die persone wat dan hartseer is oor hulle sonde, ware berou toon deur 'n verandering wat in hulle lewe kom. So Israel het probeer met hulle lippe woorde sê van berou en bekering, maar ons kan na God toe gaan met woorde, maar God ken die bedoeling van die hart. En hy het geweier om Israel te verhoor. En so het hulle dan weer vir vergifnis gepleit. Rigters 10 vers 15 en 16. Toe sê die kinders van Israel aan die Here: "Ons het gesondig. Maak met ons net soos dit goed is in u oë. Verlos ons tog net vandag." En hulle het die vreemde gode uit hulle midde verwyder en die Here gedien. Toe het hy ongeduldig geword oor die moeite van Israel. Hier sien ons iets interessant. Dat toe die kinders van Israel, nadat die Here gesê het, ek gaan julle nie verlos nie, gaan en gaan dien julle gode, laat hulle julle verlos. Toe kom die kinders van Israel, toe sê hulle weer, ons het gesondig, maar hier sien ons hartsgesindheid verandering. Maak met ons net soos wat u wil en wat u goed dink. En ons sien dat hulle het hulle vreemde gode nou nie met die een hand vasgehou en aangeroep en met die ander hand na die Here toe nie, maar ons sien hulle verlaat hulle afgode. Hulle het berou en daar is 'n duidelike bekering. Ons sien daar's 'n reaksie, 'n daadwerklike iets doen om hulle berou te toon. En hulle het ontslaag geraak van hulle afgode. Hierin sien ons ook ietwat van wat ons in die lewe van die verlore seun sien. Wat sê dat ek het gesondig teen my vader. En ek sal na my vader gaan en vir my vader sê, ek sal een van u diensknegte word. Jy sien daardie bereid om, maak nie saak wat my vader nou aan my doen nie, ek is bereid om na hom toe terug te gaan. En hier het Israel hierdie gesindheid van die verlore seun wat verdwaal het. Israel het verdwaal, elkeen het sy eie weg gewandel en hulle kom na die Here toe en hulle sê soos die verlore seun, maak met ons net wat u wil. En hulle het hierdie afgode van hulle verwyder. Daadwerklik hand by die mond gesit, die handeling en die mond het ooreengestem. En nou sien ons dat die Here ongeduldig raak om hulle te help. God wil graag sy volk verlos. God wil graag vergifnis gee. Dit is nie asof toe hy sê ek gaan julle nie vergewe, dis omdat hulle hartsgesindheid nie reg was nie. Hulle nie opreg was teenoor die Here nie, maar eintlik met die Here speletjies wou speel. Daarom het die Here gesê dat hy nie vir hulle gaan help nie.
toe die hartsgesindheid verandering kom. En ons weet, het is alleen God wat harte verander. Maar terwijl hulle dan berouw getoon het, God daar die hartsverandering gebring het, en hulle in oprechtheid teenoor die Here geroep het, was God ongeduldig om aan hulle genade te bewijzen. God wou graag sy volk vergewe, hy wou graag vir hulle een verlosser stuur, een rigter stuur, om hulle uit die penarie uit te help. Wat een wonderlijke karaktereigenskap van God. Ons weet dat ons baie keer misrabelik optree, ons weet dat ons sondig teenoor die Here, dat ons hardnekkig is, en ons het baie dinge wat ons in ons karakterfoute het, net soos wat hier die rigters karakterfoute gehad het, en wat God nie skaam is om uit te lig nie. Maar wanneer hulle berou het, en hulle kom na hom toe, God se kinders, is hy ongeduldig om graag aan hulle hulp te verskaf, graag hulp aan hulle te verleen. Een wonderlike karaktereigenskap. God wil ons verhoor, kind van God. Hy wil ons help. Maar dit help nie as ons na God toe gaan met hierdie idee dat God skuld ons iets. Hy is mos ons God, hy moet ons mos nou maar help. Ons is mos nou maar sondaars en ons kan het mos nou nie help om te struikel en val nie. Kan hy dit nie verstaan nie, kan hy dit nie maar net oorsien nie, kan ons maar nie net aangaan nie. As ons hierdie type van slechte gesindheid, een halfhartige gesindheid, om nog steeds aan ons eie trots en ons eie hardkoppige godsdienst vast te hou aan die een kant en met die ander kant na hom roep, dan sit baie keer dat God weier om te help. Want ons is nie berouvol nie, ons is nie opreg nie. En ons hartsgesindheid is daar nie om te verander nie. So kind van God, die Here het in sy woord duidelik opgeteken dat daar, en ons het verlede week gekyk na die verskillende berge Resem en Ebal, waar die seën en die vloek vanaf gelees is, Deuteronomium hoofstuk 28. En daarin lees ons dat hierdie dinge wat met Israel gebeur het, is dinge wat gebeur omdat die Here hulle voorberei het en gesê het, dit gaan met hulle gebeur as hulle nie luister nie. Hy gaan hulle landerye vir ander mense gee, hy gaan hulle huise gee vir ander mense om in te woon, hy gaan sy volk straf met pla, hy gaan dat die ander nasies kom en hulle graan steel en hulle druiwe oeste steel en hulle beeste en skape steel, omdat hulle nie wou geluister het nie, hulle kinders, hulle dogters gaan onteer word. Hy het duidelik gemaak dat hy verskillende pla en peste en siektes sal hy oor die land stuur. Die peste en pla die wat hy gestuur het oor Egypte land sal hy oor hulle stuur. En daarby nog byvoeg om pla en peste te stuur wat in hierdie boek nie opgeteken is nie. En die Here doen dit en hy stuur sy boodskap uit. En hy sê vir sy disippels met die uitstuur van die boodskap van die evangelie na die ganse mensdom om vir hulle te preek dat hulle moet bekeer en dat hulle die apostels en die wat na hulle kom en die wat na hulle kom die mense moet leer om alles te onderhou wat hy hulle beveel het. En so sien ons dan dat die boodskap uitgebrei word. Die Here stuur dan nie net hulle uit in die beloofde land nie, in Palestina uit nie, hy stuur hulle tot die ganse mensdom stuur hy uit, want hy is besig om sy koninkryk uit te bou, ver buitenkant die grense van Israel, en om die nasies te roep, en hulle te roep waarvoor, om hulle te bekeer van die afgode na die lewende God. Want God het die tye van onkunde oorgesien en bekeer en preek nou oralste dat mense hulle tot hom moet bekeer. Maar ons het nou in 'n tyd gekom waar ons weet ons voorvaders het die Here gedien
En ons kyk na Suid-Afrika en die geweldige groot hoeveelheid kerkgeboue wat in verskillende dorpe en verskillende stede van ons land is, die verskillende denominasies. Ons kyk na ons voorgeslagte, ons kyk na Europa en die Christendomse beïnvloed daar. Maar dan kyk ons na die wêreld nou dat daar 'n baie groot mate is van mense wat wegkeer van God af. En God het gesê, wanneer julle dit doen, dan sal ek al hierdie plaag oor julle stuur. Julle sal julle grond verloor. Die huise waarin julle bly, sal iemand anders te bly. Julle oeste wat julle bymekaar gemaak het, sal ander steel. Die vrugtebome wat julle geplant het, ander sal van hulle eet. En begin ons nie 'n trant sien nie. Julle dogters sal onteer word. Ons lees daarvan dat julle sal na vreemde lande toe weggevoer word. Die land sal julle uitspuug. Is daar nie 'n tendens nie? Ek sal pla oor julle stuur en Deuteronomium 28 sê, langdurige pla sal ek oor julle stuur. En is ons nie besig om die oordeel van die Here oor die wêreld te sien gebeur, grondvergrype, siektes, peste, pla, lande waaruit mense moet wegvlug vir hulle lewe, wegvlug om 'n bestaan te maak in 'n ander land, om daar te gaan werk, om daar 'n toekoms vir hulle en hulle kinders dan te gaan soek nie. Sien ons nie 'n tendens en is ons so verblind dat ons nie sien dat hierdie afvalligheid van die mensdom beteken dat die grimmigheid van God opgewek word nie. Sien ons dit nie raak dat alhoewel ons wie of wat ook kan beskuldig van dinge wat besig is om te gebeur, dat hoe dit ook al gebeur met ons, dat hierdie dinge is presies wat God in sy woord gesê het, die vloeke wat nasies tref omdat hulle God vergeet het. Sien ons hierdie vergeet van God in ons eie area? Is hier nie ook verskeie kerkgeboue wat leeg staan en waar daar net nie meer aanbidders was nie? Nie meer genoeg aanbidders was nie wat reg oor Durban Noord, plekke van aanbidding wat vir ander plekke, vir ander dinge gebruik word. Ons land, hoeveel lidmate word daar verloor? Hoeveel van ons mense is daar wat uit Suid-Afrika, Suid-Afrikaners wat die land uitgaan, swart en wit, om 'n beter toekoms elders te gaan soek? Die land wat besig is om inwoners van hom af weg te dryf. Peste en pla wat langdurig van aard is. Baie mense wat sê, julle glo in die Bybel. Hoe as jy sulke dinge by mekaar, julle glo in feeverhale? Dis belaglik. Jy's 'n doemprofeet, jy maak net mense skrik. Wel, ons kan probeer om sonder berou en bekering die Here aan te roep en kyk of dit sal werk. Andersins sal God van alle kante af benoudheid bring. En hy het dit al in ons omgewing benoudheid gebring. So dit kom baie naby aan ons. Maar sien ons dat mense hulle bekeer en berou en sak en as? Nee, daarom kan ons verseker weet. Mense kan dink dat hulle klaar is met God, maar God is nie klaar met hulle nie. Kind van God, God is genadig en barmhartig. Maar ons moenie God se goedheid en sy genade en sy barmhartigheid as vanselfsprekend aanvaar nie. Ons moenie dink dat ons maar net kan verwag dat God moet ingryp nie.
En het helpt ook niet om te kijken naar die wereld rondom ons als die wereld niet wil berouw toe nie. Wat God van ons verwacht, is om hom aan te roepen. Al is ons een klein groepje, ware gelovigen, om hom aan te roepen. Om vir die Heere te vragen om ware berouw in ons harte te werken. Niet Godse goedheid als vanzelfsprekend aanvaar nie. Om dankbaar te wees voor zijn genade, glad niet verveeld te raak met zijn genade en zijn voorspoed wat hij ons geeft. Hij wil juist ons uit ons gemakzone uit te ruk om ons te herinneren dat hij die bron van ons vertrouwen moet wees. En hij alleen. En mensen wat niet op God wil vertrouwen, is soos iemand wat op hulle eie suurstofpyp staan en klaar dat hulle nie asem kry nie. Want God is die bron van leven. God het ons geskep. Ons kan op geen ander manier gaan ons kan vreugde vind in hierdie wereld, tensy ons dit nie by God soek nie. God het dit alleen moontlik gemaakt deur die gawe van sy genade en barmhartigheid. En hoe lyk dit konkreet? Dit lyk konkreet so dat die Vader het sy Seun vir ons gestuur, Jesus Christus, wat ons van al ons sondes verlos. Kind van God, dien die Heere met ontzag en vrees en oprechtheid van hart. Bekeer jou en laat vaar die vertrouwen wat jy op jou bankrekening het. Bankrekening is goed en is goed as hy vol geld is, as een middel om die Heere te dien met ons inkomste, as ons medemens help, as ons as dit as een middel sien. Maar vir sommige mense raak dit die arm waarop hulle vertrou, op mense, op politikuste, op die wereldse organisaties, op die Verenigde Naties om ons veilig te hou. Nee, dit is God wat ons veilig hou. Laat ons na hom kyk, laat ons tot hom bekeer, laat ons gewaarsku word en die Heere met woord en daad dien. Nie net lippe van berou nie, maar een hart wat op hom vertrou. Kom ons bid saam. Ons dank u Hemelse Vader dat u ongeduldig wacht om aan ons genade te betoon. Skep in ons een berouvol en oprechte hart om ons waarlik tot u te bekeer en u ten volle van harte te dien. Of ons struikel dikwels en of ons baie keer karakter foute openbaar, vergewe ons, maar help ons om te strewe, dat ons nie na middelmatigheid sal strewe nie, maar na volmaaktheid, asof ons dit kan gryp. En Heere, ons dankie dat u ongeduldig wag om aan ons genade, verlossing, tydelik en ewig, barmhartigheid te betoon. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie aan allemaal wat gereeld hulle offergawes gee. Ons inlichting van ons bankbesonderhede is in die blokkie, in die inlichtingsblokkie. Jy kan daar gaan kyk en vir ons oorbetaling maak vir die kerkraad, die diakonie of die sisters. Ons waardeer elkeen se bydra. Psalm 46, God is 'n toevlug in die nood, 'n rots wat altyd vast bly staan. Al dreig die vyand met die dood, al storm sy leerbendes aan. Laat dan maar buig en beef, al wat ons hier omgeef, laat berge uit ons stee, weg wankel in die see, ons sal nie beef of rugwaarts gaan. Hou op en weet, ek is die Heer, ek is verhoog bo alle vlees, my sal die nasies sien en eer, of sidderend vir my oordeel vrees. Die Heer sal in gevaar, sy leers om ons skaar, oneindig in getal, die God van Jakob sal vir ons 'n veilige vesting wees. Kom ons ontvang die seën van die Here en dan gaan ons in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.